Na 34 video's sluit ek vandag die reeks oor As Emosies Kon Praat af. Ek vertrou dat dit vir jou baie beteken het. Baie dankie dat jy getrou geluister het en ook aangestuur het vir baie ander. Dankie vir die positiewe terugvoer wat ek op my Facebookblad, Facebook Messenger as ook per e-posse ontvang het. Daar is egter nog 4 hoofstukke se inhoud. Jy kan gerus die e-boek aflaai en dit klaar lees. www.lenetbeer.co.za. Ek sluit dan die boek af met lewe met 'n hart vol hoop. Wees lief vir die lewe en die mense daarin. Vergewe dadelik en leef as 'n vry mens. Om te glo is om seker te wees van die dinge wat ons hoop. Om oortuig te wees van die dinge wat ons glad nie kan sien nie. Hebreërs 11 vers 1. Hoop is soos 'n nat koekieseep wat glip en gly. Nes jy dink jy het dit raakgevat, is dit weg. Hoop het geen waarde nie tensy jy dit aan iets waardevols kan vasheg nie. Hoop sonder 'n basis is onsinnige wensdenkery. Maar wanneer geloof in Christus die setel van jou hoop word, word dit 'n riglyn wat aan die troon van God vasgebind is. Hoop in Christus is in die hemelse gesetel. Dit fluister vrylating aan die gevangene, verlossing aan die slaaf, genesing aan die sieke, 'n tuiskoms aan die verdwaalde, vriendskap aan die verlatene, vrede aan die onrustige en brood vir die hongerige en krag vir die swakke, rus vir die moe en lewe aan die sterwende. Hoop is 'n saadjie wat in die onvernietigbare omhulsel van 'n mens se siel ingeplant het. God het dit daarin geplant. 'n Vonk uit die hart van God wat 'n nuwe vlammetjie uit die as van 'n uitgebrande lewe laat herleef. Hoop is die lig van God se teenwoordigheid wanneer ek onbevrees die duisternis van môre tegemoet gaan.